En jy is ingeskakel op Bladsport Media saam met Bert Mostert en Skalk Strauss, die nommer 1 sports podcast, combat sports podcast in Suid-Afrika, soon to be the world. Wat sê jy, Skalk? Hoe lang het jy geoefen om daai reeltjie? Dat het nou letterlik uit die heup uitgeskiet het. Jy nie gesien hoe ek ons is aangejaag nie. So ja, welkom, lekker. Oh my god. Kan ek sommer begin? Ek weet dit is nou heel van die topic af, maar julle sal sien daar op die intro wat gespeel het nou van die nuwe champion, maar ons sal later oor hom praat. Oor die nuwe lineal heavyweight. Gaan jy dit in die editing ja, iets kwijt? Ja, hulle het nou klaar kwijt? gesien, daar is 'n fotootjie van die nuwe, die groot topic van die jaar. Okay, big topic, so ons kom daarby uit. Kom daarby, ja. So Wat? geluk. En ons het net finished fights vanaand. Ons gaan nie praat oor die toekoms nie, ons lewe in die verlede. So wat het in die verlede gebeur op hierdie podcast? Daar was nogal so UFC Fight Night ook geweest, wat is so aan gaan vat aan die Fight Night en dan die Saudi Arabia lineal heavyweight title aand. Biggest fight of the century. Met so 'n paar fights so daar op daai ander kant. Maar jy het gesê ons gaan net so vat. Ja, vat gou daar aan fight daai night. So raak jy aan hom en dan gaan ons na die good stuff toe. Ons kry hom agter die rug. UFC Fight Night daar in die Apex. Hulle het geseker gevoel hulle wil nou hierdie naweek stillerige naweek hê as gevolg van die boxing. Maar kan nou nie so groot. Ja, ek sien presies wat jy sê, maar wie wat's vir my weird? Volgende naweek is daar niks. Soos daar is geen UFC nie. Nou hulle kon dit mos maar nou net so wel geskuif het na volgende naweek toe, dan net ons daarom ten minste 'n fight gesien. Maar anyway, dis geen upcoming fights dis hier rede. Ja, daar is geen. Daar is boxing, maar jy gaan dit nie kan sien op DStv nie. Ek ken nie die een ou en ek is nie super excited daaroor, so we're not even really gonna go there. Kom ek sê dan maar net vir interessant, dit gaan Josh Taylor en ek dink Jack Catterall wees en Taylor het gewen teen Catterall, maar dit was baie controversial en hulle sê Catterall moes gewen het maar ek stel nie meer belang nie, want dit is soos nie meer sulke meaningful fights nie en ja, ek weet nie, it just doesn't get my attention. Ja, my attention, so ons gaan nie daaroor praat nie. Kom ons hou gous attention by Edson Barboza teen Lerone. Hoekom sê ek aan mekaar die naam verkeerd? Dis so moeilik hier. Dink aan 'n Toblerone. Lerone. En nou haal jy net die top uit. Lerone Murphy. Daar sien jy dit. Dit werk nogals. Jy het nogals jou oomblikke. Okay, so dit was die main event. 5 rondes decision vir wie? Ek het nie dit gekyk hier, so ek weet nie wie gewen het nie. Sorry, ek het nie gesê nie. Murphy. Murphy. Ja, wel, ons het predict Murphy, met die limited kennis wat ons het. Murphy was 13-0 going into this one, en Barboza het mos al iets in die 20 fights, en ek dink wat 11 losses of iets soos dit, en hy is al oud jong. En hy het nie goed gelyk in sy laaste fight, en ek het gedog, hy gaan seker maar geknock-out word. Al weet ek niks van hierdie perd af nie. Ek kan sien, hy's 'n striker, want hy het gepraat oor, hy moes baie gewerk het in sy wrestling, en bla bla, so, hy lyk regtig waar hy fit die mold van die team Renegade, Leon Edwards in Engeland, daai tipe vibes. Hy fit baie daai mold. Hy's 'n striker, maar hy kan grapple en hy's 'n mixed martial artist, maar hy lean meer na sy striking toe. En jy kan sien hy is hy's baie lig op sy voete, hy's baie explosive, hy's baie vinnig, soos hy lyk ook soos een van daai ouens wat 'n ligter frame het, soos 'n body frame of wat. Hy so lig op sy voete, hy gooi feints en 'n pap gaan hy in met 'n vinnige jab en hy's meer boxing heavy. Hy's 'n striker, hy gooi kicks, hy het af en toe takedowns sommige gevat wat Barboza nooit gedoen het nie, maar jy kan sien in sy hart wil hy eintlik net die leer gooi. Hy wil net box. En net ter opsomming, maar nou net, jy het dit mos nou nie gekyk nie, jy was in Lala land gewees. Hoeka is laabal. Ja, ek en Gerry het mos online saam met ons die boks gekyk, en toe almal weg is,
toe sê ek vir Gerry, hey, dis sal 'n kou main event op die UFC, as jy lus om te wag vir die main. Toe sê hy, ja, maar daar is 'n kans, hy gaan in die slaap raak, maar dan moet ek hom maar net los. Ja, en toe sit ek kyk ons tot, ek het seker eers 5 uur vanoggend loop slaap, toe kyk ons dit. Laat ek hom ten minste kan sê vir ons viewers wat presies gebeur het. Maar anyway, ja, so 'n right fight gewees, dit was maar 'n klein bietjie boring, ek sal nie lieg nie. En hy het 'n verskriklike goeie, Murphy het 'n goeie jab. Hy het verskriklik aangegaan oor sy jab, maar ek moet so 'n klein bietjie krities wees. Al was sy jab flippend goed en hy het mooi van die jab af oopgemaak vir die regterhand en sommer af en toe 'n elmboog en 'n kick of wat ook al. Die enigste ding wat ek net sou wou gehad het is hy moet sy jab meer snappy gemaak het. Sy jab was amper soos 'n spies. Soos hy sal gaan, hy sal mik en as hy gaan, dan stap hy vorentoe en hy jab, maar dit is so poef, hy steek dit so en dan bring hy dit terug. Maar jy wil mos gaan pap vinnig in uit boep en dat jy die ou se kop terugsnap. So hy het hom soos ingesteek en dan kom die volgende hou daarna. En ek is maar net bang vir sy part, dan die oomblik as jy jou jab vir 'n split sekonde te lank los, dan maak jy jouself oop vir 'n overhand right of enige hou wat in daai oop spasie van jou kan plaasvind. Okay. Maar hy het goed gelyk. Hy het die decision gekry. Dit was ek kan nie eens onthou of die ander oue ronde gewen het nie, maar dit was maar net 'n dominant performance gewees en hy het 'n win gekry. So ja, ons het 'n contender. Ja. Moving on to the next one vir hom. Okay, nou gaan ons oor na die boxing. Dis nou net boxing. Ja. Heather. For the rest of the night. Riyadh, Saudi Arabia. Dankie Turkey. Ja. Turkey, Al-Sheikh. His Excellency. Jy moet sê His Excellency. Ja. Okay. He was excellent. His money is excellent, ja. Right, so die eerste fight wat ons daar gaan oor praat, Moses Itama teen Ilya Mezentsev. Dit was so iets geweest. Ja, so tweede ronde knockout vir Moses. Dis was hy 19-jarige. Ja, 'n jong mannetjie. Maar hy het so lekker bos. Bosare. Groot mannetjie. En is 'n pommie. Dis 'n heavyweight. Ja. Dis mos 'n Brit. Wat dink jy van dit? Ja, ek dink hy kan 'n ver pad stap. Hy is nog lekker jong en hulle wil mos hy moet die jongste champion word of hy wil dit hê. Hy wil Mike Tyson se rekord breek. Wat was 21, 22? Nee. Want hulle het gesê was Tyson nie 19 toe hy dit gebreek het nie? Maar hulle het die breekie. Nee, hulle het gesê hy's nou 19 en ek dink hy verjaar seker maar in Mei want hulle het gesê hy het tot of het hulle gesê Maart of Mei 2025 het hy tyd om champ te raak en as hy nie in daai tyd kan champ raak nie, dan kan hy nie Tyson se rekord breek nie. Maar dis 'n tall order. Nee, hy sal nie. Daar's te veel goed wat moet gebeur. Want hy is nog jong. Hy kan nog 'n paar fights, maar ek dink hy kan champion word. Hy het potential. Ja, the potential is there, maar ek meen daar het al klomp ouens en veral Britse fighters. Ek dink sommer aan David Price. Ek weet nie of jy hom kan onthou nie. Hy het so 'n dun gesiggetjie gehad met sulke oë wat so naby aan mekaar is. My ma het mos altyd gesê as mense oë so naby is, dan moet jy hom nie vertrou nie. Dis erg jong, maar dis mos maar die ouer mense wat sulke goeie sê. Yeah. Maar David Price was soos 'n ma se groot ou en hy's vinnig en hy slaan hard en almal het aangegaan oor hom. Hy het deur almal geloop, hy het ex-champions geknockout te goed. En toe eendag toe hy 'n ou kry wat net 'n bietjie weerstand bied, toe begin val hy uit mekaar uit en toe kom hulle agter sy chin is amper up to crap, soos hy kry net 'n medium op sy chin, dan begin bakkel sy bene en toe sê hy later deur almal geknockout, soos hy fight goed en dan word hy geknockout en dan wen hy so 1 of 2 fights en dan word hy geknockout, maar sommer lelike highlight reel knockout tipe crap so. Ja, ek dink dis mos nou maar die ding as jy jy kan sien daar is potensiaal, maar daar kan nog baie gebeur. Hy moet nog 'n klomp bokse tik, hy moet nog 'n klomp toets, of sê hy moet 'n klomp toetse slaag. Kan hy 'n groot hou vat? Kan hy teen 'n ou fight wat
heeltyd pressure op hom sit. Kan hy survive teen 'n ou wat geknock word? Wat dit lyk asof hy wil huil nie. Sjoe, ja, dis iets waarna ek wou getouch het. Okay. As jy nou iemand wil jammer kry, soos jammer kry, die arme kind teen wie hy gefight het, dit het letterlik gelyk soos daar op Gladiator, die movie, voordat hulle uitgaan by die hokke waar die leeu's hulle opvreet en goed, daai ou wat daar gestaan en bewe het en gepeet op die grond, dit het so gelyk, daai ouetjie was so op sy senuwees, hy het so uitgekom en dit lyk, as jy net vir hom sê, hey, dan sou hy begin huil het of hy sou weghol. Gelyk sy gesig is nat. Gelyk hy het gehuil, regtig. Hy het ook gehuil. Ons spot nou, ek meen, ek sal ook seker huil as ek moet voor soveel mense fight en teen so 'n gevaarlike ou, maar yes, hy het nie gelyk hy wil daar wees, En hy het nie gelyk soos een wat 25 fights met 3 losses en 21 knockouts. Ja, dit het nie so gelyk. Nee, dit is seker bar fights. Dis seker bar fights aan Germany in 'n klein dorpie. Tasseldorf of weet jy waar nie, maar nee. So die man fight nou nog teen sulke manne, so hy moet nog teen regte opponent of nee, ja, beter opponents fight, dat mense kan mooi sien waar lê die. Maar wat ons kan sê, baie spoed, baie power, explosiveness, hy's cute, hy set sy punches up, hy weet wat hy doen, hy's kalm daar binne, hy het nie laat die bright lights sy aandag afgetrek het nie, hy was intimidated nie, hy het 'n bloody goeie coach nou in Ben Davis, daai man sal hom levels opvat nog, so alles lyk goed, maar ek kan net nie dink, jy kan iets leer deur om teen cannon fodder te fight nie, soos daai ouetjie wou nie daar wees nie, soos hy jab hom teen sy bors, dan val hy oor sy eie voete en hy's in die toue en die ou vind net, hy react daai man erg, want hy's so vrek bang hy hou, slaan hom om en soos, dit was net glad nie 'n competitive fight gewees nie. Ek was verbaas dat dit die tweede ronde gehaal, ek het nog gesê eerste ronde knockout, toe was dit amper, want hy het hom ons, hy was maar 'n bietjie lomp, daai mannetjie, maar ja, tweede ronde toe nou klaar gemaak. Hy het 'n paycheck gekry op die einde van die dag, hy het seker 'n few thousand quid gekry vir sy moeite, so dis goed, en wie wat, ek het dit nog vir jou gesê, maar ek dink dit was te laat geweest, toe kon ons nie sien nie, daai man het nie eens boxing skoene aangehad nie, dit lyk hy het in tekkies gefight, soos net tekkies wat 'n klein bietjie hoër opkom agter, dit wys jou, dit is nie amateur level nie, dude, dis soos club fighter level, soos dit, daai ouetjie, he had no business being there with that big guy, maar, kom ons kyk, al wat ek voel, wat hierdie ou wel kon geleer het, hy het sy eerste fight saam met Ben Davis gehad, so dis 'n goeie ding, sy tweede ding, hy het op 'n maase groot fight card gevat, so hy raak gewoond aan die pressure van die ligte, die fans, alles. Maar wat fisiese fighting betref, het hy boggerol geleer, hy het dalk slegte gewoontes bygeleer, want die ander ou kon nie iets terug doen aan hom nie. Maar ja. So ja, is definitief potentiaal, maar kom ons kyk eers bietjie vorentoe. Ons het in beter manne begin fight. Ja, let's step it up a few notches. So let's step it up to Ajit Kabayel. Jy sê hy het 'n fan bygekry. Maar ek het al laas het ek sy fan geraak, onthou jy? Ja. Okay, hy het teen Frank Sanchez gefight, the Cuban Flash. Sewende ronde knockout vir Ajit Kabayel. Toe maak hy weer so. Soos teen The Lion, wat is hy man? Selfde daar gebeur ook. So hy het twee in 'n ry wat hy impress. Dude, dis 2 in 'n ry wat hy die boogeyman van die heavyweight division, ek meen, Arslanbek was die monster, hy was die lion, hy was die ou wat 'n 100% finish rate gehad het, niemand kon hom nog knockout en hy het nog soos 'n besetene ook gelyk met hy, wat hy heeltyd so gaan, sy nek en goeders. So hy die boogeyman in daai opsig, die power ou doodgemaak. Ag, knockout. Ja, en hy is daarmee dood. Ja, hy lewe nog, glo ek. En Frank Sanchez was weer die ander tipe boogeyman, maar for different reasons.
great boxing capability, outstanding amateur record, power, speed, tegniek, ook undefeated. Verstaan jy, dit was niemand het opgesign om vir Arslan Bek of vir Sanchez te fight nie. En die ou het back to back die twee undefeated monsters van die division gefight en hy het hulle albei geknock out. Yes. En hy is ook nou nog undefeated. En hy is ook nog undefeated, ja. Nice. Wat vir my kwaai is, hy het 'n ding gesê toe hy klaar is, toe sê hy, I'm the liver king. Ja, ek het dit nie eens gehoor nie. Ja, jy ken ons na die ou op die internet, daai frissaad wat so die lewer vreet. But anyway, so vol roids is, hy kan homself nie help nie. Maar hy noem homself mos nou die liver king, want hy eet jou in die lewer met die body shots die hele tyd. So, dit was nogal cool geweest. Maar ek meen, net om vinnig te sê, al twee hierdie ouens was 24 en ou. Sanchez inteendeel het vir my gelyk, hy het meer muscle mass, so sy skouers was breed en hy het sulke groot lats gehad. Jy kon sommer duidelik die verskil in hand speed en movement en alles gesien het. So Sanchez was definitief die beter, die more athletically gifted ou van die twee. En sorry, ek het nog gesê ek dink hy gaan wen. To be honest. Maar ek het jou nie kwaadlik geneem vir dit nie. Dit het vir my, ek dink ons albei het gesê dis 'n 50-50 fight hierdie. Ek dink hulle het nog gewys daar die mense wat gewout het. Dink dit was 49-51 vir Kabayel wat hulle gewout het. Ja. Die ding wat my die meeste die twee goed wat my laat lean het na Ajit toe ek die fight nou sien afspeel. Die eerste ene was gewees Sanchez het 'n knee guard aangehad en hy het sulke dun beentjies, nou nie so dun soos Wilder, maar hy kom daar. Hy het sulke dun beentjies en ek weet hy lean heavily op sy foot movement. Dis deel van sy game. So ek het geweet daar kan dalk 'n fout kom. Hy is dalk compromised wat movement betref. En die tweede ding was gewees in sy vorige fight het hy mos vir hy Junior Fa geknockout. Wat flippin amazing was, want Parker kon na 3 fights om nog die knockout nie, maar hy het nie vir my so goed gelyk nie en hy het lank gevat. Hy het so 6-7 rondes gevat voordat hy in 'n rhythm gekom het en die ou uitgehaal het en hierdie Liver King is nie flippin Junior Fa nie, hy's gevaarliker. So op grond daarvan het ek dit neergesit. En net 'n paar goedjies. Ek het dit nie geweet nie. Ek kon dit loop kyk het, maar ek het dit nie geweet. Ek meen, ek dink almal kan nou ophou om vir Ajit te onderskat. Ons almal moet nou weet, dis is 'n serious flippin contender. Hy het 2 van die boogeymen uitgehaal en iewers in 'n interview vandag het ek dit gehoor, toe loop kyk ek op Wikipedia. Daai man het vir Derek Chisora in 2017 met 'n majority decision gewen. Toe 7 jaar terug, toe was Chisora al toe is hy baie jonger en baie gevaarliker as wat hy nou is. Ek meen, hy het nou teen Tyson gefight en hy het vir Usyk seker sy toughste fight voor die AJ fight gegee. So Derek Chisora is nie 'n bam nie. Toe moes 'n mens al eintlik gekyk het wie's hierdie Ajit Carroll, en hy het hom nie 'n split decision of iets, hy het hom 'n majority decision, almal het dit vir hom gegee. So as jy hom nie geken het, het jy dalk net gesê, ag, Chisora het seker 'n slegte aand gehad, maar nou kom ons agter kwit, hierdie man verloor hy en hy bly wen almal. So ek hoop hy kry nou 'n fair chance om daarom iets te bereik of ek dink hy gaan shot of iets. Ek dink hy gaan volgende 10-10 in 'n Joseph Parker fight. Ek dink hy het so gepraat daar in die fight toe in die interviews so goed. Parker was mos deel van die commentators of wat, en hy het ook gesê hy het hom gevra as hy het in die man fight, en Parker is mos hy fight in enigiemand. Hy sê I'll fight anybody. So hy is op vir daai fight. So ek dink dit kan gebeur. Maar shame ou Ajit het nie so haastig gelyk om teen Parker te wil fight. Nee, ek is
100% oortuig van het niks met bang te doen of ietsie, maar hulle is vriende. So hy het gehuiwer en hy het mos nie geweet Parker het dit gesê nie, miskien dink hy hulle buite hom om nou sy chommy uit te call en nou sê Parker weer, so jy wil my fight, ek het dit nie eens regtig gesê nie. Maar net vinnig 'n vinnige breakdown. Basically Sanchez het gedoen wat sy plan was om rond te beweeg en van sy spoed en sy movement te gebruik om vir Agit te vang. En in die eerste ronde toe kon jy sien, dit kon 'n probleem gewees het, want hy slaan so vinnig, Agit kon nie eens betyds altyd al die houe gekeer het nie, maar Agit het net nie 'n krap omgegee nie, hy het gekeer en hy het die perfekte pressure opgesit wat jy van 'n bokser af wil hê. Smart, effective pressure en nie oorhastig in mal nie. Ingekom goeie defense, die jab gepomp, die jab is nie so vinnig nie, sy houe is nie so vinnig of kragtig nie. Hy het gekeer, ring af teen die toue geslaan. Arme Sanchez hol dan weg. Dan vang hom net weer by die ander tou, dan vang hom net in die hoek, dan vang hom, soos, die man het net sy energie gemors om te probeer rondhardloop, want Agit het hom aan mekaar vas net gepen op 'n plek, en hy het toe iewers 'n spot gekry vir sy overhand, het jy gesien, soos aan mekaar, hy gooi so 'n looping right overhand, vang hy vir Sanchez op die oor, dit lyk hy het antwoorde daarvoor gehad, he. 'n paar keer het hy hom so geklop. Ja, en as hy sien sy hande wil net opgaan, dan eet hy daai body shots en veral hy lewer. Wat vir my snaaks was is as jy hoor die oomf waarmee die houe op sy gesig in gloves geval het. Dit was so 'n dowwe poef, poef, amper soos 'n glove op 'n glove. Maar as die glove op die body, dan hoor jy kwa kwa. Dit het sommer so geklap. So dit voel daai man is regtig 'n flippin goeie body puncher. Dit voel hy kry meer leverage en spoed in goeters of momentum of wat ook al in sy body shot. So en toe het hy ons hy het hom in die 7de ronde met 'n body shot gedrop. Ja. En toe hy opstaan, toe drop hy hom sommer met 'n jab to die body. Jab body. Dis klaar. Ja, maar ek moet sê ek is baie trots op my predictive powers in daai fight, want ek het gesê hy gaan wen, maar dit was close, ek het dit nie met verskriklik baie confidence gesê nie, maar ek sê ek lean na hom toe, en in die 7de ronde, toe Sanchez nou al gewen, wil ek amper sê, maar hy het nie soos heavy skade gedra, dat hy rondval of ietsie, en onthou jy toe sê ek, hierdie is die ronde, ek dink hy word geknockout in hierdie ronde, en my woorde is nog skaars koud, toe slat hy hom oor hy body shot, toe drop hy hom, dit het vinnig gebeur, soos jy het gedink, dit kan dalk nog 'n paar rondes gaan, en toe sit sommer net, vinnig klaar. Wham, bam, thank you ma'am, daar is die besigheid verby. So okay. Dis verby met hom nou. Dit is verby met ons prospect. Okay, dan is daar 'n Anthony Kakache teen Joe Cordina, dit is ons featherweight, né? Super featherweight, 130 pond is. Ja, so of junior lightweight. Dis mos eintlik een en dieselfde ding. Jy kry featherweight op 126, jy kry lightweight op 135 en die middel is 130, so jy kan dit noem super feather of junior light. Vader weet, hoe kom jy my as een en dieselfde ding. Maar anyway, ja, Cordina is die champion gewees, undefeated, teen Kakache, en hy het hom gewen, 8ste ronde TKO vir Anthony Kakache. Ja, hoe voel jy oor daai besigheid? Ja, ek weet nie, daar is mos nou kontroversie gewees met daai fight, wat die ref bietjie opgeneek het, en so ja, as dit nou nie gebeur het, sal ek wel graag gesien het, ek dink, het sou 'n ander fight gewees het, definitief, maar na daai weird shot, jy sal seker nou meer daaroor sê, Cordina was van net nooit weer dieselfde nie. Ja, jy kry amper 'n halfie gevoel soos when a fighter gets caught clean. In die begin as hy nog droog is, dan voel dit jy kan nie lekker recovery. Dis amper soos toe Andy Ruiz vir AJ hier bo op die kop geslaan het, soos daai man het nog seker 5 rondes aangefight, maar dit lyk hy kon net nie regtig waar heeltemal recover het. Daai kopweb sit in sy kop gebly. Ja. Maar wat ek nog wil sê, sorry,
Dit was Cordina was mos 17-0 met 9 knockouts en hierdie Anthony was 21. Nee, was hy nie 20 Ja, 21-3 Free met 7 knockouts. met 7 knockouts. Maar dit het nie so gelyk nie. Nee, Daai man het nee. gefight, ja. Dude, Hy maar hou om net a- die oppie. Dit was letterlik die een ou het 1 uit 3 knockouts gehad, die Ier. Dis so 'n maar Ier. Yes, daai man se bene, jy kon die bene hier op sy skouer. Hy's maar en hy's lank en hy het so 'n lang baard gehad. Maar hy lyk nogal kwaai en het hy nie so 'n rooierige baard ook nog gehad nie. So donker bruin. Dit het gelyk soos een van jou ooms of Nee, iets soos glad dit. Anyway. Nee, ek sê, maar jy sal kan wens jy het so 'n oom. Hy's Pas op. gevaarlik hy Hy oompie. lyk vir my soos 'n gangster of Ja. met die Irish gangster. Ja, hy lyk vir my so 'n bietjie koekerig. Hy Hy lyk het nie gefight soos een wat hy man het net nie moeg geraak. Ja, sê, Hy en bly hy- slat. Hy gaan net aan. en hy van laat begin tot looi die jong, hy einde. slat met dieselfde hou sommer 3-4 houe en hy's maar al twee ouens het my impress want hulle is massive vinnig en explosive en ek kan nie glo dat slaan die een ou soos 3 houe. Die ander ou gaan net pap onderdeur. Pap slaan hy weer soos dis phone booth fighting. Diep vinnig en as jy houe land op mekaar, hulle vat daai houe. Dit is jy kan sien dit het pop en dit het power en speed en alles. Soos dit het vir my gevoel, nee kwot ek sal raak geslaan word te veel. Ja. Soos dis te vinnig, dis te op 'n high level en hulle het gelyk dis 'n normal day in the office. Maar net om die kontroversie deel te verduidelik, wat gebeur het is Cordina is mos die champ. Nou niemand het gedink regtig hy Kakashi of hy noem hom ons nou the Apache. Patchy. Of a something Apache. Vader, hy die blerrie langste naam, geen mens kan dit onthou nie. Maar die Apache het niemand het gedink regtig die Apache sal vir kom ons sê maar vir Joe Cordina, vir Joe kon seer maak nie want ek meen hy het 'n flippin 7 knockouts uit 21 fights en hy fight teen 'n undefeated world champion. So jy het maar gedink probably rounds hierdie ene en die Apache was nog ook nog nooit gefinish in sy lewe nie. Sy een loss was mos 'n points loss geweest. Maar anyway, toe fight hulle en in die tweede ronde, toe het die ref is die weirdest ass ref wat ek nog in my lewe gesien Ja, het. nee. Maar hy wil nie vat in die ouens nie. Dit is asof hy 'n germaphobe is of iets soos. Hy wil nie inkom en hulle kom uit mekaar uit nie. Hy kom hier van sy hande is ook heeltyd hier en terwyl hulle fight, dan lyk dit hy sit te praat met homself soos hy Like gaan. eie conversation. Ja, maar jy kan moet sien ek hy dit nou praat. doen? Moet ek dit nou Ja, doen? wat ek wonder wat doen hierdie ou? Ek wonder of ek nou moet dit sy hande gaan heeltyd so en toe sê hy vir hulle ek kan nou nie onthou waar sy hande was nie, maar hy sê toe vir hulle moet breek. Maar nie in soos hard of moet authority nie. Hy sê net stop breek of wat. Ja. En Joe Cordina stop. Yes, en hy ander ou slaat vir hom 'n snot hou jong. Ja. Sy kop maak eintlik soos wat dit ruk en hy sê toe wow stop en hy haal hulle uitmekaar uit. En ek dink hy gaan 'n punt aftrek vir die ander ou want ek meen hy het Daarom gesê net kans stop. gee vir die man om daarom by sy sinne te kom. Ja, gee of 'n punt of gee hom 'n hardste warning en sê vir die ander ou vat 'n paar minute en kom net in die ding in. Hy praat met daai ou, hy praat met en hy sê fight, daar gaan julle. En toe sit soos wat 5 sekondes daarna toe lê Joe Cordina face first op die canvas toe daai ou vir hom nog 3 keer harder geslaan en 10-1 het hy nog 'n buzz op hom gehad en van daar af het die Apache nooit ophou attack nie en Joe Cordina kon net nooit recover het totdat hy eventually Maar wat fight ek ook gestop opgelet het na daai, ek dink die ref weet hy het 'n fout gemaak want na daai kon hy nie wegbly van daai ouens Ja. af. Hy was soos heeltyd die teen hulle. Ja. Ek het nog gesê ek sal my verbaas of dit sal my nie verbaas een van hulle om nog raakslaan of iets want ek sou dit dan graag wil gehad het. dit sou diep snaaks wees want hy bly hier teen hulle. Dit is soos letterlik dit lyk hy fight nou saam met Hy's hulle. deel, hy wil hier aan hulle, hey manne. En slaan mekaar. Dit Nou is nie laat hy baie en hulle weird. wou gevat het nie, Ja, maar want hy as hy hier en hulle uitmekaar uitdruk, dan vee hy sy hande hier in sy hemp af. En wat was daai stuk wat hy
vir Cordina. Yes, dit was snaaks. Toe hy het hulle ook opgebreek of ek weet nie wat hy toe in sy skouer dit was gevat. die mouthpiece wat uitgeval het. O, die mouthpiece en toe hy dit vir die coach loop gee, soos in die corner, toe vee hy sommer sy hand aan die fighter se broek af. Dit was flippin hilarious geweest. Hy's regtig, daar was daai onthou daai van die ref, hy Steve Willis. Daai ou met die oë wat verskillende rigtings kyk en hy trek ons altyd sy gesig so. Dis is die British version of wat ook al van Steve Willis. Ek hoop om hom weer te sien. Net vir die funny. Ja, maar nie teen fights wat saak maak nie. Soos die twee ouens wat ons nie oor worry nie, wat ons nie van hou nie, maar ja, controversial fight, hulle kan maar die rematch doen. We'll see what happens. Rematch. Yes. Kyk, kom my event. Jai Opetaia teen Marius Brides. 12 ronde. Een van die min fights wat decision gegaan. Ja. A unanimous decision vir Opetaia. So ja, daar was net tot op hierdie punt 2 decisions wees, so kan stel. So, maar Jai het weer gewen. Ja. Ag, dit was vir my van al die fights was dit vir my die least entertaining. Ja. Jai het uitgekom soos 'n raging bull. Hy het gegaan en ek het gedog nee wat hy gaan hierdie arme Brady's knockout. Hy het groot vinnig gehou op hom geland. Hy's aggressief. Hy het slim gefight. Hy het sy fundamentals behou, hy het sy kop behou, maar jy het net gesien en Brady's al die odds was stacked against him. Hy het 2 jaar laas gefight. Hy het al verloor teen daai man. Hy is al wat 40, 39. Soos hy het so baie goed teen hom gehad en jy het gedog, Opetaia het hom nou gewen in 'n baanbinner in die eerste keer, maar hy's nou beter en die ander ou is ouer en hy gaan hom 10-10 knockout of dominate of wat ook al. En dit het so begin, maar hier die einde van die fight toe begin touch daai Brides hom weer terug en hy begin raak hom en hy begin laat hom bloei en hy het hom in all sorts of trouble gehad, maar dit was net too little too late en toe is die fight verby en toe wen Opetaia met punte, maar ja jong, ek weet nie, ek moet seker nie te vinnig wees om te judge nie, maar Opetaia se chin is vir my so 'n klein bietjie suspect, soos hy moet maar sy fighting style evolve rondom meer versigtig wees, want jy kan nie alles hê, jy kan nie so vinnig en so lig op jou voete en soveel power en verstaan jy? Jy kan nie alles hê en nog 'n killer chin ook by dit nie. So dit is seker nou maar een van sy chinks in sy armor. Ek sê nie hy het 'n glass jaw soos Amerikaan of ietsie, maar dit is maar 'n bietjie sas as jy my vra. Okay. So ja, dit was die co-main event en die least entertaining. En toe kom ons by die most entertaining. Yes. The main event of the evening for the undisputed heavyweight championship, lineal championship, al wat die champion is. WBC, WBO, IBF, IBO, Ring Magazine, lineal world champ, wat was daar nog gewees? Smaak so was nog iets. Nee, dit was iets soos 8 titles in totaal en die undisputed claim was ook op die lyn en al twee ouens was undefeated geweest. Dit was soos 'n history making. Dit was, ek dink hulle het nou die keer gesien, dit is, ek dink iewers op Instagram of iets het ESPN of iemand gewys, dit is die meeste belde wat nog geunify is in die heavyweight division ooit. En dis die eerste keer in hierdie century wat dit gebeur het. So. Net die tweede keer in history, seker, nee? Of in die heavyweight. Nee, kyk hier, om die waarheid te sê, dis die eerste keer in die voorbeld era wat al 4 in heavyweight by mekaar is. Want as ek het nie mis het, die Lennox Lewis het was die undisputed in 1999, maar toe was dit 3 belde, toe was daar nog nie 4 nie. Weet jy wie is die stupid 4de een wat bygekom het nie, maar dis nou vir al 4, so ja. So, Alexander Usyk teen Tyson Fury, 12 rondes, split decision vir Alexander Usyk. So he did it.
Wat sê jy of moet ek maar sê Nee, dit was nou 'n kwaai fight. Yes, dit het nogals ek is bly dat dit hoe kan ek nou sê opgeleef tot die hype. Ja. Dat dit nie net Ja. al hierdie hype goed en toe is dit nou 'n boring fight en maar nee, wat dit was 'n kwaai fight. Dit was fight of the year sover seker. Contender. Contender. Ek weet nie of daar in heavyweight enige fight was wat in hierdie jaar beter is wat ek aan kan dink op hierdie stadium nie. Nee, okay. Ja, nee, dit is seker, maar ook as gevolg van everything that was on the line. Die laaste die beste heavyweight fights wat ek al in my lewe gesien het. Soos letterlik, ek kyk nie ou fights eintlik nie. Ek het al maar dis maar dis nie vir my relevant nie, want dis verby. Ja. Dat niks kan meer verander nie. 'n Ou kan nie sy loss avenge nie of whatever ook al is. So die bestes wat ek live gekyk het. Die eerste ene was toe AJ vir Klitschko geknock-out het in Wembley Stadium of waar ook al in champ geword het. Dit was soos insane geweest in die drama, in die knockdowns en dan is die een voor, dan is die ander een voor. Die tweede een was Tyson Fury en Deontay Wilder 3. Jessie, dit was vir my 'n diep kwaai fight geweest. Hy het mos vir Wilder iets soos 4 keer genockdown en geknock-out en Wilder het hom 2 keer geknockdown en dit was 'n kwaai fight. En hierdie een is my derde ene. Dit was nie so baie daar was nie eens een knockdown technically nie. Dit was technically 'n Ja, maar dit was vir my 'n baie goeie high level fight geweest. Dit was nie net twee rock'em sock'em robots wat mekaar getryd het nie. As jy een ou voorloop, dan maak jy ander ou adjust, maak 'n plan, dan vat hy weer oor en as hy dan weer moet adjust of dan adjust die ander ou weer dat hy weer voorkom. Dit was heeltemal so dis is 'n skaakspel. Maar presies, dis soos 'n high level chess match en as jy 'n fout maak, dan word jy gepunch in jou neus. Maar as ek net vinnig kan sê voordat ek eers kyk na my notas, miskien moet ek net gou kyk hierso. Dit het vir my, soos wat ek het net opsommend kan sê, ek gaan nou nie elke ronde wat het gebeur, loop kyk jy bly die ding self, soos jy sal nie spyt wees. Ja, loop kyk dit self. Ek wil jou nie bore daarmee nie, maar vir my het die fight was in 3 dele opgesplit. In die begin het Usyk ingekom. Hy het die eerste 2 dalk 3 rondes gewen. Okay, kom ons sê 2 vir jou doeleindes. Ek dink 3 was flippin close. Dit kon either way gaan, maar whatever. Kom ons sê hy het begin en hy die begin van die fight, die eerste 2 rondes het hy gewen. Toe maak Tyson Fury adjustment. Toe loop hy vir die beste deel van die middel van die fight. 4 rondes. 4 of 5 of 6, ja, hy het redelik lank ons het begin moedeloos raak. Ek het nog op 'n stadium gedink hierdie man Usyk sal nou moet weer change iets doen want hy was besig om Tyson het hom aan mekaar met 'n uppercut. Ja, en hy body shots was money. En hy body shots my maat. En as hy hom van ver af in die body slaan nie, dan slaat hy hom sommer bo. Wow, sulke harde hoeks. Maar so toe Tyson die middeldeel 'n redelike sizable chunk in die middel gevat en toe rally Usyk weer, toe maak hy weer 'n adjustment en hy vat weer die laaste deel en inteendeel, so jy kan nou sê Usyk in die begin, Usyk aan die einde, Fury in die middel. Dit is nou dit geloop het. Maar wat nog 'n adjustment wat gebeur het is Usyk het vir Fury amper vrek geslaan in die 9de ronde. Hy was in all sorts of trouble en behalwe vir die amazing recuperative powers wat Fury het. Dit is insane. Jy kan nie stry daarmee nie. Laat daai man die 10de ronde uitkom en hy lyk eintlik alright, asof hy nie nou net amper geknock-out is nie, en toe begin fight hy terug. So, toe het hy 'n adjustment gemaak in die sense of hy survive, hy vat nie meer hy bomme in, want ek meen as Usyk had his way, sou dit nie lank gewees nie, dan het hy hom weer gehad, wat hy hom in die 9 gehad het, en geknock-out. So hy het die regte adjustments gemaak, om te kan survive en homself 'n kans te gee, maar ongelukkig het Usyk, ongelukkig vir Fury, het Usyk nog steeds behou van die fight, tot die 12de ronde toe. So, dit was heeltyd
adjust tot die einde toe en dit is wat jy soek in 'n high level fight. En net om terug te spring toe ons vir Ajit en Sanchez gekyk het. Ajit het die code gekry van hoe om vir Sanchez se code te crack en hy het gehou daarby en Sanchez kon niks doen nie. Dit was net 'n kwessie van tyd. Sy plan het maar net aanhou succeed totdat Sanchez geknockout was. En hier sien jy, die een ou het nou die code gekrak en dan sê die ander ou flip dit, ek maak hierdie adjustments. Nou is ek weer in die driving seat en dan sê die ander ou, o, koot, nee, wag, adjust, daar gaan ek weer. So ja, dat ek nou nie dieselfde ding oor en oor sê nie, maar yeah, that's what happened. Ja, iets wat ek vergeet het om te sê, wat my geïrriteer het van die begin af. Daai Tyson Fury se belt in sy broek sit letterlik amper tot by sy nippels. As hy sit, soos hier is die onderkant van sy tiete, dan's daar so 'n dun rolletjie vet en dan sit die broek. Soos die belt, dit is soos 'n hy het amper nie 'n lyf om te slaan nie, want dit is net een groot rand. Omtrent elke fight so, dit is weird. Maar dis weird, ja, maar dis blerrie onregverdig, want Usyk se tranks kom tot op sy naaltjie. So hy was oop om sy body shots te eet, maar hoe body shot jy vir Tyson? Jy moet hom amper op sy bors slaan om 'n body shot te score. So dit was 'n bietjie onregverdig geweest. Ja. Maar ek weet nie, is daar nog iets wat jy wou gesê daarvan voordat ek jou begin vra? Nee, wat? My gevoel is ek voel die regte man het gewen. Ja, dankie Vader. Ja, ek stem saam. Maar as ek moet kom tot op die uiterste van die ding, my gevoel is Usyk wou dit net so 'n klein bietjie meer gehad het as Fury. Dit voel hy het vir so 'n klein bietjie meer geveg. Hy het so 'n klein bietjie dieper ingediek as Fury, want ek dink tog Fury kon 'n bietjie beter gedoen het as sy motivation meer was. So en as hy nie na eerste 2 rondes sy tong heeltyd uitsteek en showboat, ja, dis 'n ding wat my irriteer. Ja, dit was so agter die rug en ek weet mens nie wat in sy kop aangaan nie, maar as 'n man seker goed doen, dan voel dit just stop it. Man, nee, dit is irriterend. Dit is irriterend, maar was net gefokus, so ek dink hy was, ja, soos jy sê, baie meer. Hy wou dit gehad. En hy man se hart 10 uit 10. Hy het die hart van 'n leeu of van 'n kat. Hy sê mos nou hy sê 'n leeu nie, hy's net I am cat. Okay. Vragietjies, Skalla. Dit is vragietjies. Ja, ons het vra. So dis die fight. Wie vra is wat? Dis die fight. Ek vra vir jou. Okay. Die eerste vraag is, hoe voel jy oor die controversial 9de ronde? Toe Usyk vir Fury amper uitgeslaan het en die ref kom. En die ref kom en kom doen 'n standing uitcount. Okay, my eerste thoughts is hy moes die fight gestop het, want dit was op die einde van die ronde. So hy het vir Fury al die kansse gegee wat hy kon. En dis ek meen dis 'n groot fight. Jy gaan nie net 'n ou stop. Hy het gestaan, so al het hy hom nou oor en weer geslaan. Hy was nog daar. Al het hy gelyk hy kan nie meer nie, maar in die bel het hom gered en dit aangegaan. Ek was tevrede. Ek het nie gevoel hy moes die fight gestop het. As dit nou aangegaan het, dan kon enigiets nog gebeur het. So jy kla nie oor wat gebeur het? Nee, wat ek voel dit wat moes gebeur het gebeur. Ek meen, kyk wat het in die eerste Wilder fight gebeur hier. Hy kon daar ook die fight gestop het en toe staan Fury op, soos Undertaker. En hy kom nog terug om die fight te dra, waar hy kon verloor het. So ek voel veral in so 'n groot fight, gee die man alle kanse. Laat hy, as hy val en dan gee hom nog 'n 8 count en dan of 10 count en dan as hy dan nie kan nie, dan stop jy die fight. So gee hom maar net 'n bietjie daai extra. Dis fair. Kyk, kom ek sê jou die options, hey Barbecue, die options wat hy gehad het. Hy kon presies gedoen het wat hy gedoen het. Stop het, gee hy die uitkant. Die rede hoekom dit gebeur het uit 'n wettige oogpunt, uit boxing rule oogpunt uit. Hulle sê sê nou ek en jy fight en ek slat vir jou so hard dat jy teen die toue gaan. Jy sou omgeval het as die toue nie daar was nie. Dan is dit mos tegnies
eintlik 'n knockdown, want dis net die toue wat jou regop gehou het. Ja, ek voel dit was definitief 'n knockdown. Ja, so maar ek meen normaalweg sal jy bly wees om dit te kry. Soos as ek jou geslaan het, wow, jy val jy teen die toue en jy kom terug en jy fight aan en die ref sê nee, standing out count, jy verloor obviously dan 2 punte vir daai ronde, dan moet ek bly wees want ek het nou daai ronde gewen. Maar Usyk het nie veel gehad om bly te gehad het nie, want dit het Fury se bas gered. Ja. Hy kon hy lewendig uit die ronde uitgegaan het en in die volgende ronde recover het. Maar so dis die rede hoekom dit gebeur het. If the ropes keeps you up and you would have fallen down, dan moet die ref dit stop in die standing out count doen. Dis die een ding, so that it was within his rights. Presies soos wat die commentators gesê het, hy kon die fight gestop het en hulle het ook gesê it was within his rights to stop the fight. Want Fury het mase houe gevat. Hy het homself nie intelligibly defend nie. Die houe het geval, hy het niks teruggeslaan nie. Dis meer as genoeg rede om 'n fight te stop en ek het al baie fights in my lewe gesien wat gestop het vir 'n kwart van die damage wat Fury gevat het. Dis die tweede option, hy kon die fight gestop het. Eerste option standing out, tweede option stop die fight, niemand kon gekla het nie. Derde option los hom laat hy sy sequence klaarmaak. As 'n paar sekondes oor op die ding, hy sou of die knockout gekry het of Fury sou op een of ander manier survive het op die toue, of hy kon dalk genock down gewees het en Fury het of opgestaan of hy het nie die count gehad nie. So, dis die 3 options wat legally kon gebeur het en niemand kon die ref dagvaar daarvoor nie, want all 3 was within his rights. Gelukkig vir Fury het hy die beste option gekry van die 3. Soos die ander 2 kon devastating vir hom gewees het. Die een was die beste option, nommer 1, en nommer 2, die ref het maar stadig getel, my maat. Jessie, na die tyd dat hy Derek Chisora in 'n interview, na die tyd, toe loop hy na die ref toe sê hy vir hom, that was the slowest 10 count of 8 count I've ever heard in my life. Daai ref lag maar net te goed. Ek het nie eens agtergekom uit stadig. Ek wil dit deurloop kyk, maar ek het ook gehoor, die mense sê dit was maar 'n bietjie stadig geweest. So die kaart wat Fury gekry het was die mees favorable geweest wat hy kon gekry het. En as jy nou kyk wat kon gebeur het, want een ref het vir Fury die fight geskoor. Ja. Wat Fury wen. So imagine Fury het gewen. Nee, daar sou ek kwaad gewees het want hy het nie gewen. Ja. Okay. Vraag nommer 2. Nog 'n vraag. Ja. Yes. Dink jy Usyk is nou pound for pound nommer 1? Hy's iewers in die top 10 gewees. Niemand weet nou waartoe hy gaan skuif nie, maar ek meen deur meeste mense se lyste is Terence Crawford nommer 1 en Inoue is nommer 2. Party mense het dit andersom. Ek dink Usyk was soos 5 of iets soos dit. Ek dink Canelo is nog bo hom en dalk nog iemand anders. Hoe voel jy? Dink jy hy het nou genoeg gedoen om nommer 1 te kan wees? Ook in my eerlike opinie, ek dink iemand kan stry as hy nou nommer 1 is, net na wat alles in die fight gebeur het, maar ek weet nie, ek glo nie, hy kan 2-3 voel het vir my, as hy dan nou 5 was. Maar ek gaan nie stry as hulle nou sê is nommer 1 nie, okay, so cool, maar ek dink, ek weet nie wat hy nog moet doen om dan nommer 1 te wees, as ek nou sê hy is die nommer 1 nie, so, ja, ek dink, dit sou fair wees as hulle sê hy is nommer 1. Ek persoonlik, kyk, at the very least, hy moet in die top 3 wees. Ja, daar's nie, hy is definitief nou bo Canelo, en is tussen hom en Canelo en Crawford, maar as jy my nou moet vra, wie dink ek is nommer 1, kan ek nie anders om te sê Usyk nie. Die rede daarvoor is, behalwe vir die feit dat hy het 'n Olympic gold medalist wat nie Crawford of Inoue het sover ek weet nie. Hy's 'n unified champion in cruiserweight en 'n unified champion in heavyweight. En heavyweight is die monstergewig. Dis die grootste ene. Crawford het geunify op 140 en hy het geunify op 147, so hy's ook unified. En Inoue dink ek het al 'n paar weight divisions gekonker. Ek weet nou nie hoeveel het hy al geunify nie, maar
al 3 van hulle is undisputed ouens. Maar Usyk het die goue medalje nommer 1 en nommer 2, elke division wat die kleiner ouetjies, Crawford en Inoue gewen het, was hulle altyd op die ou en van die dag dieselfde gewig as hulle opponent gewees. Soos ja, Crawford kan opgaan 3 weight divisions vir Canelo loop fight in super middleweight en jy sal nou sê, wow, hy spring 3 divisions, dis insane en Canelo het 'n advantage en alles, maar come fight night gaan hulle dieselfde weeg of by die weigh-in. Usyk is nie 'n heavyweight nie. Hy het opgegaan heavyweight toe en hy het 'n ou gefight wat undefeated is, die recognized nommer 1 ou in heavyweight wat teen al hierdie monsters Wilders en daai manne gefight het en hy het 'n 30 pond dis advantage gehad. Hy fight teen 'n ou wat sy hele lewe lank, dis so goed jy sê Terence Crawford is nou 147. Dis so goed Terence Crawford moet nou opspring en hy moet amper teen 'n cruiserweight loop fight. Hy moet nou teen 'n light heavyweight. Terence Crawford moet nou teen Benavides Jr. fight en Benavides is nog 'n bietjie groter. Verstaan jy? En jy mag nie soveel soos hy weeg. Jy fight op welterweight, maar jy loop fight nou 'n ou wat 30 pond groter as jy. So net op grond daarvan, ek kan nie dink hoe jy hom nie kan die nommer 1 maak. Pound for pound voel dit vir my. Ja. Ek kan nie dink wie kan dieselfde as Usyk weeg in hom wen nie. Dis hoekom ek nou sê, ek weet nie wat hy dan nou nog moet doen as hy nou nie nommer 1 is, want dan sal hy nooit nommer 1 raak. Ja, as hy nou nie dit. So all fair, hy kan maar nommer 1 wees. Okay, so dis dit en die laaste ene is nog 'n laaste een. Laaste ene. Wil jy 'n immediate rematch sien? Wil jy volgende hulle 2 sien of wat wil ons sien? Maar wat gaan dit nou behels as hulle 'n rematch doen, want hulle gaan nie dan weer vir al die belde kan fight nie, of maar nee, hulle sal net Usyk sal net die 3 major belde kan defend, want die 4de ene gaan binne 'n week of 2 kan hy dit nie meer hou nie, want hy kan dit nie defend binne 2 weke nie. Ek dink daar gaan hy Philip Borgewich teen Daniel Dubois fight vir daai title. Maar hulle gaan mos nou obviously hulle gaan vir alles wat oorbly en die lineal title in die ring en al daai goeters fight. Doen die rematch. Ek dink dit is 'n groot genoeg fight en gee vir Tyson die kans om weer die lineal champ te word. Hy was so kom nie. So ek sou sê fair enough vir al 2. Vir Tyson ook, ek dink hy het hom goed gedra, sal ek sê as die champ en hy het die ouens gewen. So gee my kans, maak die match. En dit was close enough. Om dit dit was nie asof dit 'n total domination was nie. Maar saam met daai vraag is, hoe voel jy oor AJ? Wil jy nie hy moet daar inkom? Ja. Almal wil mos tog hard, hy moes teen Fury fight, maar nou het Fury verloor. En maar nou, as hy kan nou weer teen Usyk fight, dan is dit nou die 3de keer wat hulle fight. So, ek dink doen die rematch en dan kan die wenner vir AJ fight, of AJ kan nou teen Usyk weer fight. Om die waarheid te sê, ek sal geld betaal om vir AJ teen enige van daai 2 nou te sien. Ek gee nie om wie het gewen of wie het verloor nie. Ek wil hom teen Fury sien, want almal wil hom teen Fury sien, en jy wil hom teen Usyk sien om hy defeats terug te kry. Maar in my kop, ek meen baie kan gebeur in boxing. Ons almal weet daar is 'n rematch clause in die kontrak en dit hang van die loser af. Die ou wat verloor het kan sê ek invoke my rematch clause en dan moet die ander ou oblige. Anders te dagvaar hy hom vir miljoene. So Fury het klaar gesê hy wil die rematch hê, maar hy het nou nie dit moet soveel dominance gesê, moet soveel oortuiging gesê nie. So jy weet nie wat kan gebeur nie. Baie mense voel of baie van die pundits of die ouens wat in die politics betrokke is, glo Turkey al-Sheikh kan step aside money betaal vir Fury. So sê nou maar, hy sê vir Fury, luister hierso, hier's 'n 10 of 'n 20 miljoen step aside money.
jy kry guaranteed die wenner tussen Usyk en AJ. Soos jy kan jou revenge kry of jy kan al jou belde kry, maar ons wil eers daai twee manne sien. Rus jy het nou deur 'n war gegaan en verstaan jy? Kom ons doen eers daai fight en dan kan jy dit doen. Of hy kan dieselfde vir Usyk ook sê. Ja. En dan maar die volgens my die most likely scenario wat nou gaan gebeur en dis my guess. Ek sê nie dit is so nie. Is ek dink Fury en Usyk gaan 'n rematch, maar nie vinnig nie. Eers hier na die einde van die jaar toe want hulle het baie damage gevat en hulle het lang training camps gehad, bla bla bla. So hulle gaan eers oor 6 maande of meer dalk 6-7 maande fight die Kersfees se kant. Die een belt wat nou al klaar gaan wegchip oor 2 weke, Hrgovic en Dubois gaan fight vir daai belt. Ek sal sê dan moet AJ fight daai wenner en as hy dit kan kry, dan kry hy die belt en dan vat hy die wenner van Fury en Usyk en dan kyk ons wie staan na dit die Unified Champion. Okay, daai maak nogal sin. Okay, en dis dit, ons moet klaarmaak want dit was actually 'n lang episode gewees, glo dit of nie. Okay, wat doen ons nou? Ja, ons sê nou bye. Okay, bye. Bye bye. Part 1 is done. Is done and dusted.